Goedemorgen allemaal. Het is lekker om jullie te zien op hier opstandingszondag. Vrijdag het ons gesê, ons loop met een glimlach en een traan in ons oog op een slag. Want Jezus het gesterf van die kruis en het gewen. Maar vandaag, op hier paaszondag, praat ons oor oorwinning. Ons praat oor opstandingskracht. Nou, wanneer ek en jy oor die lewe wil praat, het ons nodig om een donker thema te confronteren. Die dood. Wat beteken die dood? Waar kom die dood vandaan? Wat een invloed het die dood op ons leven? Want wanneer ek en jy hierdie vraag kan antwoord, en wanneer ons die Here se antwoorde vir dit kry, verstaan ons ook om op te treden en by die plek te kom waar ons uiteindelijk ook die dood kan wen in ons lichame en in ons leven. Ek onthou toe ons kinders was, het ons ouders altijd vir ons gesê moet nooit op die graf te trap van ander mense nie. En hy het gesê, ons het nodig om respect te hê vir die dooie is. En ek dink nie, dat is fout om respect te hê vir iemand anders sy eiendom nie. Maar verseker, dink ek is die dood groter gemaak in ons gemoed as wat nodig is. Daar is een woord, thabafobia, wat beteken een ongezonde vrees vir die dood. En ons het allemaal, dink ek, een mate van thabafobia. Want dis daar die een grens waarvan ons nooit kan terugkeer nie, want wanneer ek en jy oor die grens gaan, kan ons nie terugkom nie. En dit maak ons bang. Die dood is gekoppel aan een vrees vir pijn en lyding. Misschien gaan ek eendag dood in pijn en in lyding. Party mense is bang vir die onbekende. Ek weet nie hoe om die onbekende te hanteer nie. Ander is weer bang om nie te bestaan nie. Vir party mense is het skrikwekkend om my vrees te hê dat ek bestaan nie. Ek gaan niks wees nie. En ander vrees weer die ewige straf. Iemand het een tyd terug so passievol oor die hel gepreek, dat het geklink of hy daar groot geword het. Ander mense is weer vrees om beheer te verloor. Wat dan van as ek doodgaan en ek geen beheer oor die proces nie? Party vrees weer, wanneer hulle doodgaan, wat sal van hulle geliefdes word? Nou, die vrees vir die dood beïnvloed so baie van ons besluite. Ons is nie altyd bewus daarvan nie, maar die vrees vir dood het 'n groter rol in ons lewe as wat ons wil erken. Alle godsdienste poog om hierdie vraag te antwoord, hoe kan ek die dood vryspring? Elke godsdienst het 'n ander resept daarvoor. Niemand kan die dood stop of vryspring nie. Dit maak allemaal gelijk. Dit is een hekkie waardeur ryk, arm, slim, dom, mooi, lelijk, allemaal van ons moet daardeur gaan. Maak nie saak wat een sociale stand jy het. Allemaal is gelijk as dit kom by die dood. Nou waar kom die dood vandaan? En dis een vraag waaroor ek baie al gedink het in my lewe en ek is seker jy het ook al daaraan gedink. Want jy sien die dood, anders as wat baie mense glo, was nooit deur die duivel ontwerp nie. Dood was deur die Here ontwerp. Aan die begin, in die tuin van Eden, was die dood geskep, maar dit was sonder krag. Die dood het geen effek op Adam en Eva gehad nie, want hulle sou vir ewig leef. Lees saam met my wat sê Genesis 6, 2 vers 16. Die Here God het die mens beveel, van al die bome in die tuin mag jy eet, net soos jy wil. Maar van die boom van alle kennis mag jy nie eet nie. Die dag as jy daarvan eet, sterf jy. Adam het nooit geweet wat beteken dood nie. Dit was vir 'n term wat onbekend was. Hy het nog nooit iets of iemand sien doodgaan nie. En hier kom die Here en vir die eerste keer stel hy hom voor in die dood. En hy sê vir hom, wanneer jy van hierdie vrug eet, gaan daar iets met jou gebeur, jy gaan sterf. Met ander woorde, die Here sê vir hom, die dood het nie krag nie, jy gaan vir ewig lewe. Maar as jy van daai boom eet, gaan jy aan die dood krag gee. En krag word dus aan die dood gegee deur die mense. So sien die prentjie, die Here het dood geskep, dit was daar,
Dit het geen effek op Adam en Eva gehad nie, of op die skepping nie. Maar die oomblik toe hulle sonde doen, toe gee die mens deur hulle sonde krag aan die dood. So die Here sê die dood is in die tuin. Wat kan jy nie aanraak nie? Want die oomblik as jy aan die boom van kennis en goed en kwaad raak en van die vrug eet, verander die reëls. Die dood was dus geaktiveer deur Adam en Eva se ongehoorsaamheid. Ek onthou toe ek in die weermag was, het ons handgranate gegooi. Na die handgranaat kan niks doen, jy kan letterlik tennis speel met die ding as jy wil. En die oomblik as jy die pennetjie trek en jy los die lever en hy spring af, dan word die handgranaat geaktiveer en 4,5 sekondes later, boom. En dis hoe die dood was. Dit was daar. Maar ongehoorsaamheid het dit geaktiveer. So waar kry die dood hierdie krag vandaan? Na Jesus opgestaan het, sê Paulus die volgende. In 1 Korintiërs 15 vers 55. Dood, waar is jou oorwinning? Nou, jy sal hoor, Paulus het iets verstaan wat ek en jy nog nie verstaan nie, want hy vra, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Die angel van die dood is die sonde, en die sonde kry sy krag in die wet van God, sê vers 56. So hy sê, dood kry sy krag by sonde. Sonder sonde, het die dood dus geen krag nie, oor die liggaam van die mens nie. Nou die vraag is dan, en ek het dit baie keer al vir myself gevra, hoekom moes Jesus dan sterf aan die kruis? Was daar nie 'n ander plan nie? Was daar nie 'n makkeliker plan nie? Kon iemand nie net as kies gesê het vir hierdie sonde nie? Maar wat sê Hebreërs 2 vers 14? Aangesien hierdie kindermens aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle een mens geword. So hy sê, die mense kinders was van vlees en bloed, en so het Jesus net soos ons geword. Dan gaan hy aan. Hy sê, dit het hy gedoen om deur sy dood, die een wat mag het oor die dood, dit is die duivel, te vernietig. Vers 15, om hulle uit die vrees vir die dood hulle hele lewe lank in slavernij was, te bevry. Met ander woorde, hy sê, Jesus het gesterf in die kruis, hy het die mens geword, hy het gesterf. Die duivel het mag oor die dood, want jy sien, die duivel het dood deur die daad van Adam geaktiveer. En Jesus moes sterf, hy moes soos een mens word, hy moes sterf om hierdie krag weer weg te neem. Adam, een mens, het in die dood sy krag gegee, en daarom moes een mens sterf, om dit te kan regstel. En omdat die Here ons so lief het hy gesê, ek sal een mens word, soos ek kan sterf, in hulle plek. Jy sien, God is almagtig, hy kan doen wat hy wil. En hy het gesê, die enigste manier, om hierdie dood ding op te los, is dat ek een mens word, want een mens moet sterf, omdat een mens dit geaktiveer het deur sonde. Nou, die vraag wat jy gaan vra is dat, as Jesus dan een mens was, hoe kon hy dit dan reg kry, om op te staan uit die dood, nadat hy hom gekruisig het?
Indien Jesus van sonde ontslaak kon raak, sou die krag van die dood weggeneem het. Onthou jy, ons het gesê, dat sonde gee aan dood krag. Met ander woorde, as Jesus 'n plan kan maak met sonde, dan kan hy die dood hanteer. Want sonde het aan die dood sy krag gegee. En dan vir die eerste keer was die ewige lewe weer moontlik vir 'n mens. Met ander woorde, die Bybel, die Here het gesê, Adam en Eva gaan sterf, na 'n sekere aantal jare. Toe kom Jesus, en hy sterf, en hy bring die ewige lewe terug in spel, omdat hy hierdie probleem van sonde kom oplos het. Maar Jesus het 'n probleem gehad, en jy sê vir my, ja, Jesus het nooit probleem, en hy het wel 'n probleem gehad, toe hy hang aan die kruis. Want jy sien dood, kry sy krag van sonde. Maar Jesus is gebore sonder sonde. En die Bybel sê vir ons, hy het nooit gesondig nie. Met ander woorde, as hy geen sonde in hom het nie, het dood geen krag op sy liggaam nie, en hy kan nie sterf nie. Het jy al gedink daan, dat as Jesus in die kruis gaan hang het, net soos wat hy was sonder sonde, sou dood geen effek op hom kon hê nie, want dood het net effek, wanneer daar sonde is. Hoe het hy dit reg gekry? Hoe het Jesus dit reg gekry om te sterf? Hoor wat sê Johannes 10 vers 17. Die Vader het my lief, omdat ek my lewe aflê, om dit weer op te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit my eie uit neer. Ons het Vrydag gesê, toe ons gepraat het oor die drie dinge wat gebeur het, toe Jesus gesê, dit is volbring. As jy het nie gehoor het nie, gaan luister het, dit hak aan hierdie woord, en dit gaan jou vry maak op 'n nuwe manier, ten opsigte van jou vriende, jou familie, jou lewensstrategie, en die vermoë om te kan oorbegin. So gaan luister dit op YouTube. Hy sê, niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit my eie uit af. Jesus sê, ek is nie vermoor nie. Ek het iets gedoen. Ek het my lewe neergelê. Ek het die volmag om dit af te lê. En ek het die volmag om my lewe weer terug te neem. Met ander woord, hy sê, ek gaan aarde toe, en die sondes van die mense gaan ek op my sit. Want eers wanneer ek sonde het, gaan ek kan doodgaan. Want sonde en die dood is gekoppel aan mekaar. Met ander woorde, Jesus sê, om te kan sterf, moet ek die sonde van die mense op my kom sit. En dit is hoekom hy onskuldig die sondes van mense op hom kom sit het. En Jesus kom, en hy gaan hang aan die kruis, en die Bybel sê, hy het sonde vir ons geword. En die duivel kyk hom so, en hy sê, dis my kans, vir die eerste keer kan ek hom doodmaak, want hy het sonde. En dan doen die duivel dit. Hy maak hom dood, deur die hande van die fariseërs en die soldate. En hoe raak dit ons? Hoe raak daai sterwe en daai opstaan van hom ons? Jy sien die oomblik toe Jesus sê, ek vat julle sonde en ek sit dit op my. Toe haal hy die sonde van ons af en hy sit dit op hom. Met ander woorde, die sonde is nie meer op ons nie. En ons kan nie meer sterf nie. Dis hoekom wanneer jy Jesus aangeneem het, wanneer hy op jou in jou hart woon, dan is jy vir die eerste keer op die plek waar jy nie meer kan sterf nie. En wanneer jy eendag jou kop hier vir altyd neerlê, sê die Bybel, gaan jy in 'n verheerlikte liggaam opstaan en vir altyd leef, want die sonde is van jou af weggeneem. Ons het Vrydag gesê, die oomblik toe Jesus sê, dit is volbring. Toe sê hy, die vonnis is uitgedien. En ons het nie meer 'n vonnis om te betaal nie. Ons gaan die hemel toe net omdat ons nie meer sonde het nie, maar omdat ons nie meer sonde het nie, kan ons nou vir ewig leef. Matteus 20 vers 28 sê, so is dit dan ook met die seun van die mens. Hy het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien, en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie mense. En dit is hoe hierdie sterf en opstaan van Jesus jou en my raak. Ons sondes is vergewe. En net soos wat hy opgestaan het op hierdie dag wat ons vandag herdenk, en sy graf leeg was, net so gaan ek en jy eendag opstaan, nadat ons gesterf het,
En ons krag gaan leeg wees. So, die dood verloor twee dinge. Onthou julle, ons het gesê die dood is geskep in die begin, en toe is die dood geactiveer deur die sonde van Adam. Wat verloor die dood? Eerstens, verloor die dood toegang tot ons. Het jy al gewonder hoekom baie keer wanneer 'n Christen vir iemand bid, daai persoon gesond word? Want jy sien die lewe in daai persoon is groter as die dood in die lichaam van die ander persoon, en 'n wonderwerk gebeur. En ons weet, wonderwerke gebeur nie elke keer as ons bid nie, ons weet nie hoekom nie, ons weet nie hoekom dit net soms gebeur nie, maar wat ons wel weet, is Jesus het sê, die werke wat ek doen, en selfs nog groter werke, sal julle doen. En hy het sy disippels uitgestuur, en deur hulle hande, het al wonderwerke gebeur. Al was hulle nie die seun van God nie, maar hulle was die seuns van God, wat hulle hom aangeneem het. So die dood verloor toegang tot jou. So wanneer jy siek word, kan jy weet, jy die volste reg om te glo dat die dood nie toegang het tot jou toe nie. Tensy dat die wil van die Vader is, dat jy hemel toe moet gaan. Maar die duivel kan nie net kom en jou steel nie. Stel jou so siek word aan COVID, die siekte waarvoor ons allemaal hardloop en maskers dra, dan kan jy weet, die dood het nie 'n wettige reg op jou nie, en niks kan gebeur met jou, as nie die wil van die Vader is nie, en ons weet, in sy wil is ons altyd veilig, dis altyd die beste plek vir ons. 2 Korintiërs 5 vers 21 sê, Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons, deur ons eenheid met Christus, deur God vrygespreek kan wees. Die dood het die reg gehad om dood te maak as gevolg van sonde. Toe Jesus sterf, verloor die dood daardie reg. Romeine 5 vers 21 sê, die doel was dat, soos die sonde deur die dood heerskappy gevoer het, die genade deur die vryspraak ook heerskappy kan voer en tot die ewige lewe kan lei. Deur Christus Jesus. Met ander woorde, hy sê, as gevolg van die feit dat ons sondeprobleem opgelos is deur Jesus, kan ons nou weer vir ewig leef. Ek het net nou gesê, die dood het twee dinge verloor. Die eerste een is toegang tot ons, en daarom kan ons vir ewig leef, en ook daarom kan ons genees word in sy naam, as gevolg van die feit dat hy gesterf het, wanneer dit binne die wil van die Here is. En ons geloof opgelyn is met sy beloftes. Wat is die tweede ding? Die tweede ding wat die dood verloor, is Jesus self. Want die dood het hom doodgemaak, toe gaan hy af na die doderyk, sê die Bybel, en hy oorwin die doderyk, en hy staan weer op. Daar jy ons het gesê, sonde gee aan die dood sy krag, die vernietiging van sonde gee oorwinning oor die dood. En daarom is die opstanding van Jesus 'n bewys dat die sondeprobleem opgelos is. Daar jy die Bybel sê, hy vat ons sonde so ver weg van ons soos die ooste van die weste. Hoe doen hy dit? Jesus het ons sondes op hom gelaai. En toe het hy afgegaan in die doderyk en hy het letterlik daai sondes vernietig. Want as daar sondes was op hom, sou hy nie weer kon opstaan nie. En jou en my sondes is saam met hom in die doderyk en vernietig. En die feit dat hy opgestaan het, is die bewys dat ons sondeprobleem opgelos is. En ek en jy is nou vry om te lewe in vrymoedigheid. En weer eens het ons Vrydag gepraat oor daai beginsel van vrymoedigheid. Gaan lees dit, dat jy jou vrymoedigheid kan terugvat. Of althans, gaan luister dit. Ons is nou vry om weer te kan lewe. En ek sê altyd, hoe lank gaan ons lewe? Ons gaan lewe vir langer as lank. Dit beteken, ons gaan vir altyd leef. Jy en ek gaan leef vir langer as lank. Ek wil jou vandag uitdaag om hierdie gedagte te gaan oordink die week. Die gedagte dat sonde
het die dood geactiveer, maar Jesus het gekom en het die sondeprobleem opgelos en daarom het die dood nie meer 'n vat op ons nie. En dit het twee paaie, aan die een kant gaan ons vir ewig leef in die hemel en aan die ander kant is daar krag wanneer ons vir mekaar bid as ons siek is. En wanneer ons binnen die wil van die Here is en wanneer ons geloof met sy beloftes opgelyn is, sal ons gesond word, sê die Bybel. En daar is kere wat wonderwerke nie gebeur nie. Maar dan rus ons in die feit dat die wil van die Here die beste, veiligste plek vir ons is. En ons rus ook in die wete, dat maak nie saak wat ons liggame oorkom nie, ons sal vir ewig lewe. En ons sal in sy teenwoordigheid lewe en ons sal wees op die plek waarvoor ons gebore is. Om familie van God te wees in sy heerlikheid. En wanneer ons vandag gaan aanbid, wil ek hê, jy moet aanbid nie soos iemand wat gesterf het nie, maar jy moet aanbid soos iemand wat lewe. Jy moet nie aanbid soos iemand wat soos 'n lam op pad is na die slagpale nie, want Jesus was die lam wat gelei was, soos 'n lam na die slagpale, vir jou en my, sodat ek en jy kan dans na sy teenwoordigheid. Is dit nie, om hy mooi Afrikaanse woord te gebruik, amazing, dat ons 'n vader het wat ons so lief gehad het, dat hy vir ons en met ons kom sterf het, sodat ons vir hom en met hom kan lewe nie. Kom ons bid saam en daarna aanbid ons lekker saam. Vader, ons wil vandag eer dat Jesus gekom het en die sonde probleem vir ons opgelos het, sodat ons vir ewig kan lewe. Dankie dat ons kan uitsien na 'n tyd in u teenwoordigheid. Vader, dankie dat ons kan weet. Die dag as ons ons kop neersit, gaan ons saam met u opstaan en vir ewig leef, want die sonde is hanteer. En ons eer u daarvoor. Dankie dat ons weet, as die Gees van Christus in ons woon, dan weet ons dat u krag woon in ons en ons toegang tot u liefde. Ons eer u daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Kom ons aanbid soos ons nog nooit aanbid het nie, sodat ons kan intrek in daai lewe. En ek wil hê jy moet hier uitgaan vandag en jy moet lewe. Nie soos iemand wat oorleef nie, maar soos iemand wat 'n droom het wat hy kan leef. Kom ons aanbid saam. Jesus, die sterke leeu van Juda. Jesus, die vlekkelose lam. Jesus, oorwinnaar oor die dood. Jesus, die is oneindig groot, want die is vir ewig. Jesus, die vlekkelose lam. Jesus, oorwinnaar oor die dood. Jesus, U is oneindig groot, want U is vir ewig, U is vir altyd, en ek weet U is ook vir for ewig, die is vir
by U alleen is die woorde wat lewe gee. By U alleen is die vrede wat ons begeer. Ons oë is op U, ons wag hier op U, U alleen. U alleen word die donkerste nacht verlig. By U alleen vind die soekende hart sy rus. Ons oog is op U, ons wag hier op U, U alleen. Heilige dan verreis en heilige Heere is U alleen. U alleen is die antwoord op al ons vraag. U alleen is die hoop wat ons in ons dra. Ons op U, ons wag hier op U, U alleen. Heilige Heere, ons loof en ons eer U alleen. Wie kan met U vergelyk? Vir wie die lofsang vereis. Heilige Heere, is U alleen. En daar is geen ander wat eindeloos heers, dis net U. U is groot, U is goed, en die heelal was in U hand. U hou my vas, vas in die arens, dieselfde arens wat die kruis gedra het, my lewe gee. U is die een, U is die een, wat U sê sal altyd waar bly, en die woord sal bystaan. En U is, wie sê U is, U is die weg, U is die waarheid.
môre Here. U is groot. U is goed. En die heelal pas in die hand. U hou my vas. Vas in die arms. Dieselfde arms wat die kruis gedra het en my die lewe gee. Die is die Heer. Die is die Heer. Wat die sê sal altyd waar bly en die woord sal bly staan. Sal altyd waar bly en die woord sal bly staan en die is die sê is hy is die weg hy is die waarheid daar's net een so sien. Staan vandag soos duisende voor my met 'n vuur hier in my hart voor U. Deur al die eeuwe heen is U naam besing en saam met engele wil ek ook nou iets bring. Woorde is min, maar hier moet ek begin, want U is alles vir my. U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. U is alles vir my. U is my begin, U is my einde, U is my weg, U is my lewe, U is alles vir my, en U is genoeg. Al wil twyfel die geloof in my kom spoor. Solank as wat ek leef, sal ek U prys. Tot die dag wat ek ook veilig by U is. My woorde is min, maar hier moet ek begin, want U is alles vir my. U is die lied hier op my lippe, U is die naam wat ek bely. U is alles vir my. U is my begin, U is my einde, my weg, U is my lewe, U is alles vir my, en U is genoeg. U is genoeg. Thank you.
is wat my hart voor kan vra. Waar is al my drome al te saam? Die eeuwige liefde sal bly staan. Dier alle seisoene wat kom en gaan. U is hier binne my Heilige Gees. Meer van vuur rondom my. Skye van die ewige liefde.